Die laatste reel wat ons gepas gesing het, vra oor, wat is die implikatie van dit? Wat is die implikatie daarvan, van hierdie lewe waartoe God ons nooi om in gemeenskap met hom te leef? En dan gaan het daaroor dat dit gestalte vind in ons lewens. En daarom wil ek volgend graag daarby aansluit oor hoe vind dit gestalte, hoe vind die evangelie gestalte in ons as sy kinders, as sy volk? Hoe lyk 'n christelike lewe? Nou, uiteindelik is die vraag na die, na wat is christelike ethiek? Van die manier hoe mens lewe, dit is toch ons ethos. Dit is hoe mense ons sien, wat verteenwoordig ons. En dan word ons genooi van die begin af, van die skepping van die aarde, word ons as mensdom genooi om die beeld van God te verteenwoordig hier op aarde. En het is daar die beeld wat gebroken is en wat ons kom heling vind in deur Jesus Christus en deur die werking van die Heilige Gees. En die vraag wat ons vanoggend stel is, waartoe, hoe lyk die produk van dit waarmee God in ons lewens besig is? Hoe lyk 'n christelike ethos of ethiek? Ek is baie opgewonde dat dit toenemend gebeur dat lidmate vir my vra om rondom 'n spesifieke tema 'n boodskap te lei en te bring. En ek wil dit regtig aanmoedig. Ek waardeer dit dat julle daardie interaksie is, dat daar daardie openheid is om te sê ons het hierdie behoefte of ons wil 'n bietjie meer hiervan weet. So ek wil julle regtig uitnooi om dit te doen. Vanoggend is dan reeds so 'n boodskap, iemand wat my gevra het om te dat ons gesels en bedink en teologies te gaan indelf in wat dit was 'n Engelse persoon rondom sacrifice. Maar wat die persoon beskryf het, was nie net 'n kultiese offergawe nie, maar meer die gedagte van selfprysgawe. Nou, ek wil net so vinnig die onderskeid tref, maar ook die verband lê. Want dit is nie twee afsonderlike goed nie. Dit hou verband met mekaar. Maar wanneer ons praat oor 'n kultiese offergawe, dan kry ons in ons gedagtes die gedagte van om 'n offer te bring. Ons hierdie altaar wat jy iets bring om in die plek van jou te offer. En so hierdie offerkultus in die Ou Testament van hoe die priesters diere geoffer het op die altaar, in die plek van die sonde, om daarvoor te lei. En uiteindelik Jesus, wat as groot hoëpriester sy eie lewe geoffer het vir ons sonde. So dis daardie in die plek van iemand anders in te tree. Nou self prysgawe of offergawe, opoffering, is dit wat jy van jouself kom gee. Soos wat Jesus homself kom gee het. Maar dit is nie 'n offergawe wat iets daardeur wil verdien nie. Dit is inteendeel 'n prysgawe wat sê, ek kom gee myself, kom offer myself. Voordat ons so 'n bietjie meer gaan praat oor hierdie ongelooflike, en ek is eintlik diep in die moeilikheid, as ek hoegenaamd hieroor waag om 'n boodskap te bring, maar daar is nie 'n manier hoe ek vandag kan die gestalte gee of reg kan laat geskied aan die volheid en die diepte van hierdie ongelooflike konsep, Bybelse konsep. So vergewe as ons nie alles kan sê vandag nie, maar ek bid dat die Gees ons gedagtes en ons harte so kom oopsluit om die skat, die dieptepunt te kom aanraak en te kom ontgin in ons eie lewens. Voordat ons gesels oor offergawe, wil ek net so vinnige lyne trek oor Bybelse ethiek, Christelike ethiek. En wanneer ons praat oor Christelike ethiek, is daar, kan 'n mens drie hoofelemente of motiverings vind vir hoekom 'n mens 'n Christelike ethiek,
Christelike lewenswandel sou kies? Wat is die dryfkrag agter die manier hoe jy lewe op aarde? Twee daarvan kan 'n mens onderskei as die klassieke motiverings of metodieke of dryfkragte van ons Christelike lewe. En ek wil miskien dit eers hierdie twee op die tafel sit en dit onderskei. Die een is 'n wettiese benadering. Nou as ons sê wetties, dan is dit die benadering wat ek dink ons van kleins af, van kindsbeen af half gevoer word. Dat God het bepaalde reëls en regulasies, hy het 'n wet, hy het voorskrifte, hy beskryf presies vir ons wat hy wil hê ons moet doen. En dat ons lewe dan geskoei is op hierdie riglyne. En ons kom agter dat dit nie noodwendig iets is wat 'n swaar ding is. As ons mens Psalms lees, Psalm 119, dan verlustig die Psalmskrywer om in die verordeninge en die reëls en die wette van God. Dit is iets wat lewe gee. Dis nie iets wat lewe demp nie. Maar die motivering is om te sê, Here, U sê vir ons wat om te doen. En ons probeer net ons bes om dit getrou na te volg en na te leef. Maar dit is 'n fokus wat terugkyk. Wat altyd terugkyk na wat God in jou lewe gedoen het, soos wat die volk disippels opgeroep word om te sê, onthou die inspraak en wat God deur die loop van geskiedenis alles vir julle gedoen het. So dit is 'n onthou etiek. Dan die ander klassieke Christelike ethos of motivering of dryfkrag is 'n toekomsperspektief, is amper 'n ideaal. Is waar God, Paulus sê byvoorbeeld, maar een ding doen ek, ons het laasweek daarin geraak, ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Dit is die vooruitsig van wat God vir ons in die toekoms in vooruitsig stel. 'n Nuwe hemel en 'n nuwe aarde en 'n hemel en hoe wonderlik dit gaan wees. En daarom is die dryfkrag vir hoekom ons 'n bepaalde lewensstyl of met manier leef, is om in pas te kom en in lyn te kom met hierdie ideaal. So dit is toekoms georiënteerd. Op 'n manier sluit hierdie goed mekaar nie uit nie. Dit is dikwels so dat een van die twee meer dominant is in 'n Christen se lewe. Wat nie noodwendig verkeerd is nie. Die uitdaging is om dit alles te omarm, om te sê beide die onthou en beide die ideaal probeer ons, is ons etiese motivering. Ek wil eers vra, voor ek aangaan, dit is die klassieke benaderings of Christelike etiek of tot Christelike etiek. Verstaan julle wat ek, hoe dit die onderskeid? En julle verstaan die verband. Die derde een is een wat dikwels gemis word en wat amper primêr is. En dit is 'n etiek wat die fokus op die hier en die nou. Nie as 'n moment wat geïsoleer is nie, maar as 'n continuous, presence continuous tense, wat is dit in Afrikaans? Teenwoordig, voortdurende ding. So dit is om op reis te wees as 'n pelgrim saam met God. En daarin te onderskei wat is God besig om te doen vandag? Nie wat het God alles gedoen nie, wat ons berus daarop, dis ons motivering, en nie ook dit wat God gaan doen nie, maar wat is God besig om te doen. En dit word dan beskryf in die Engelse woord wat geskryf word, as 'n etiek van responsibility. Nou, mens kan dit ongelukkig nie direk vertaal nie. As mens dit sou direk vertaal, sou mens sê, dit is 'n etiek van verantwoordelikheid. Maar die gebrek aan die Afrikaanse woord wat ons gebruik, is dat die woordspeling verlore gaan.
Responsibility woordspeel op die ability to respond. Die vermoë om te reageer. Reactief het een beetje van een negatieve connotatie. So dis hoekom ek dink ook, ek gaan nou een ander voorstel maak, waartoe ons het kan vertaal. Maar ek wil eerst hê ons moet hoor die gedachte van reactiviteit, responding tot wat God bezig is om te doen, hier en nou. En dit vraag dat ons een gevoel moet wees om te onderskei en altijd te vraag en te zien wat doen God vandaag? En wat was nodig om hierdie onderscheid te treffen? Je hebt aan die ene hand het jy sy woord nodig om die levende, betrokken God wat samen met zijn volk wandelt te zien en te ervaren, om zijn hand als een realiteit in ons levens te ervaren. Maar ons het ook nodig om die realiteit rondom ons, die context waarin ons leef, te kan sien. Waar die nood is, waar die uitdagings is. So dat ons kan sien, hierdie twee goed by mekaar kan bring in die hier en die nou. En daarom sou ek ethical responsibility eerder wil vertaal met een ethiek van getrouheid. Dit is om getrouw te wees, so in harmonie te wees met God, in een verbondenheid met God. En daarom is die verbond baie sterk in hierdie ethische motivering. Een verbondenheid met God, God wat homself aan ons kom verbind om te sê, ek sal vir jou een God wees en jy moet vir my een volk wees wat getrouw is aan mekaar. En het herinner ons aan daardie, onthou julle die perikorese, die dans, is daardie invoeling wees met wanneer God dit doen, om te reageer op dit wat God doen. Net soos wat die drie eenheid, die onderlinge, hierdie interactie het, een getrouheid, en nie Adam en Eva sy oersonde van om weerstandig te wees, om te sê, nee, wacht, ek wil bietjie my eie ding doen nie. Maar jy bly getrou aan Godse wil, en ons herinner ons self dan aan Jesus in die tuin van Getsemane. Merkwaardige gebeurtenis, die eerste keer wat ons ooit kan voorstel, dat die drie eenheid in een moment kom waar Jesus so in die menselike aard en die menselike natuur gewortel is, in die aard van vrees, dat Jesus vir God vra, laat hierdie leidingsbeker by my voorbij gaan. Een vraag wat Jesus weet, nie vir hom beskoor is, maar een worsteling, een oprechte menselike worsteling van hoe moeilik dit is om getrou te wees. Maar dan gaan hy aan en sê, Vader, hierdie verbondenheid van Vader Seun, laat nogtans nie my wil geskied nie, maar u wil. Om getrou te wees, om te sê, Here, as u wil vorentoe gaan, as u wil hê, ek moet vorentoe gaan, gaan ek saam. Ek sal getrou bly aan u wil. En jy ervaar hierdie konflik, hierdie struweling binne jouself. Van die prysgawe daarvan om getrou te wees aan die verbondenheid aan wat God wil hê vir jou lewe. En dan bring ons hierdie drie, hierdie aspek, hierdie geloofsmotivering, christelike ethiek van responsibility, van getrouheid, sluit nie die ander twee uit nie, maar het trek het eerder in. Het trek het in. Die wettiese of die verlede, die getrouheid en onthou waarmee God bezig was, maar ook waarin God op pad is, bring dit in die continuous tense van die hier en die nou. En dan kan ons eers vra, Here, wat is u wil? Wat en hoe moet die Christen, hoe moet ons vandag leef?
in die tye waar ons leef, in die konteks waar ons leef, met die uitdagings wat ons elke dag mee te doen kry. So dit is een mondvol. maar ek dink dit is kostbaar. En ek wil jy regtig uitnooi om, dit vat miskien so 'n bietjie van onderskeiding, om hierdie goeders mooi op te besef, waardeur word ek gemotiveer om my lewe terug op die evangelie. 'N Christelike manier van lewe. Dit bring ons by ons teksgedeelte van vanoggend. Wat miskien so 'n bietjie meer toespits op een aspek van hierdie Christelike lewe, maar op 'n manier ook so omvattend is, wat het 'n groot deel van 'n Christelike lewe is. En dit is die voorbeeld van selfprysgawe, van opoffering. Ek lees vir ons Filippense 2 vanaf vers 5. As hy sê, die Christelike etiek is om dieselfde gesindheid te hê. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Soos hoor hierdie verbondenheid, hierdie getrouheid om in lyn te kom met dieselfde hart, dieselfde beweegrede. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. En daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken: Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Kom ons kyk vir 'n oomblik na hierdie prentjie op die skerm. Ek dink dit is 'n baie goeie uitbeelding van wat self opoffering of offering is. Dit is om 'n leemte te sien in iemand anders. En om daardie leemte te vul met iets van jouself. En die mens kan sien dat die persoon wat homself neerbuig om daardie deel te gee, dit nie die eerste keer en enigste keer is nie. Hy het al 'n hele paar van sy puzzelstukkies uitgedeel. En as ons dan praat van ideaal, dan wonder 'n mens, wanneer is genoeg genoeg? Wanneer het ek genoeg gegee van myself? Kan ek nie dalk opraak nie? Moet 'n mens nie 'n grens stel van self preservasie, is daar so'n woord? Selfbehoud, dankie. selfbehoud. Ons het in ons Afrikaner kultuur die erfenis van 'n groot leier wat gesê het, bewaar jou identiteit. Bewaar jou self. Bewaar daardie ding wat sê, dit is wie ek is. En as jy sê bewaar, dan wil as ware iets sê van, hou dit vas. Moet dit nie laat gaan nie. Moet dit nie prys gee nie. Hou vas jou identiteit. Jouself. So wie moet ons nou uiteindelik glo? En ek dink ons is ook baie geneig om hierdie waarde van selfbehoud te leer. Vir ons kinders, weet, bou jouself op. Bou 'n naam op. Wees trots op wie jy is. En groei, word groter en voller
in jouself behoud. En dan kan ons duidelik sien dat hier 'n konflik is van belange. Ons het 'n natuurlike geneigtheid of idee van wat ons wil bereik. En dan is hier 'n Christelike etiek wat dit uitdaag. Wat 'n challenge. Wat sê nee. Dit gaan nie oor selfbehoud nie, maar dit gaan oor selfprysgawe. Is offergawe. En dan gee jy die voorbeeld van Jesus Christus en watter oorweldigende beeld is dit nie? Dat Jesus, wat ons op God gelyke wyse deel van die drie eenheid, die op die troon sit, die troon wat regeer oor hemel en aarde. En mag ons sê bepaalde privileges, voordele het. Nou ek weet van geen geloof of godsdienst wat ooit 'n God gehad het wat gesê het dat jy God verlaat hierdie plek van bevoordeling. Die hemelse troon en hy klim af en hy buig neer na die mens toe. So, sien julle die prysgawe wat God opgeoffer het? En dan sê die teks deel, maar dis nie al nie, hy het die gestalte aangeneem, nie net van 'n mens nie, maar van 'n slaaf, 'n dienskneg van mense, benede mense, by die voete van mense, om die voete van mense te was. En dan sien ons hoe hierdie puzzle, hoe hy dit uitdeel, waar hy gaan sit by 'n vrou by die put, om haar seer te genees, deel hy dit uit, waar hy by siekes kom, wat vind melaatsheid, en allerhande goed, deel hy 'n stukkie van hom uit, en hy deel oorals homself uit. Soveel so, dat Paulus sê, in die voorbeeld van Christus, is my enigste begeerte, my droom, my lewensroeping, om myself uit te stort. En dis taal wat in die lig van Jesus Christus wil sê, tot hierdie laaste blokkie by die voete, tot die laaste blokkie, stort ek myself uit. Die Christelike ideaal van die Christelike etiek is nie speelietjies nie. Dis nie goedkoop nie, dis verseker nie maklik nie. Maar die wonder wat gebeur, die wonder van die evangelie is dat hoe meer hierdie self gegee word, hoe meer dit afgeskil word, hoe meer kan die beeld van Christus, die beeld van God uitstraal. Dit waarvoor ons oorspronklik voor geroep is. As beeld van God het hy ons geskape om hom te verteenwoordig hier op aarde. Hoe meer kan daar die beeld, die Godsbeeld, tot sy reg kom. En daarvoor word die kerk geroep. Daarom is ons trots, nie hoeveel ons van onsself kan vashou nie, maar eerder hoe ons dit kan afskil en kan uitdeel en kan gee, sodat die beeld van Christus duideliker sigbaar kan word. En hoeveel sigbaarder kan dit wees as Jesus, wat sy laaste druppel bloed, sy laaste puzzelstuk uitstort en gee, sy lewe gee aan die kruis. En daar is niks op hierdie aarde wat meer betekenisdraand is, wat meer mense se lewens raak as dit nie. Dit wat jy van mense onthou, is dit wat mense van hulle self geoffer het vir jou. Ons volgende week nou daardie herinneringsdiens
As jy dink aan jou ma en jou pa, wat sal jy wat onthou jy van hulle? Jy onthou die opoffering van hoe hulle vroeg opgestaan het, gaan werk het, hoe hulle die nag opgestaan het, hoe hulle jou versorg het, hoe hulle met liefde hulle self gegee het vir jou. En dis wat jy koester. En is die krag van hierdie prysgawe wat lewe en liefde wek. En is die krag, hierdie krag wat die hart is van die Christelike ethos. Beginnende by Christus, maar wat hy ook vir die kerk wil kom oopbreek, wil sê, dis hoe dit lyk. Dit lyk patchy. En ons sikkel maar partij keer in dikwels om alles af te skit, om al hierdie self beeld en self wat is die woord nou? Bout, selfbehoude, heeltemal af te skit. Ons heel dit na dikwels, jy weet, as ons iets verloor het, want dit is seer. Dit is moeilik. Ok, ek wil een laaste oefening vinnig doen. Saam met julle. Ek wil julle uitnooi om my deel te neem. Een bietjie prakties. Dink gou vir my aan jou vriendekring. Die vriende by wie jy kan aanklop in die middel van die nag. Die vriende wat jy kan sê, luister, ek wil kom koffie drink, ek het iets op die hart, iets wat my swaar is, ek wil dit deel, ek wil saam met jou huil, ek wil dit doen. En dink aan hulle name, die persone spesifiek. Ek kan hulle so probeer tel. Tel hulle af op die vingers. Ek weet nie hoe baie hy hulle, miskien het hulle meer vingers nodig. As jy geseend is, dit is 'n seën as 'n mens baie sulke vriende het. Die vriende na wie jy toe kan gaan, en ook die vriende wat welkom is by jou, wat in enige tyd van die dag, wat jy amper verwag dat hulle jou sal kontak, sodat jy jouself kan gee in daardie oomblik, jou liefde, jou tyd, jou energie. Wie is daardie persone? Hoe lyk hulle? Die Christelike ethos, en ek dink dit is normaal om so twee hande vol mense te hê. Die Christelike ethos is 'n ewig uitkringende, 'n groter en ruimer kring van mense wat jy deel maak daarvan. Nou, dit is makkelijk en dit is veronderstel, dit word verwag van jou om self opofferend te leef in 'n gesin. Om jouself te gee. Praktiese goed, skoolgoed te was, klere te was, skoon te maak, koffie te maak, tyd om op te offer. Jy te gaan werk om voedsel en kos op die tafel te sit. Dit is deel. Maar om weier as jou gesin. Mense daarby te deel te maak. Te vra, hoe kan ek myself ook vir julle gee? Vir mense wat jy dalk nie eers ken nie. Mense wat eindelijk ver is van jou. En dis precies wat Jesus gedoen het. Hy het mense wat buiten die gesigsveld van die samelewing was, het hy gaan, by gaan sit en homself gaan gee. By die put, tussen die melaatses en by die siekes en die wat eensaam is. 'N uitkringende ethiek van prysgawe. Nie net by jouself nie, of jou eie nie. En dan is dit 'n aftree methodiek van jou voordele. Nou, as ons praat van privileges in Suid-Afrika, dan is dit iets wat nogal sensitief is, dink ek. Ons is bang om te praat daaroor.
Want het raak aan ons, het raak aan ons vel, betek je. Maar om privileges niet te zien als iets wat ons op bepaalde vlakken plaas nie. Om te zeggen, ik deel mijn privileges met mensen wat samen met mij op een bepaalde sfeer is van bevoordeling. Dit is ook makkelijk. Weet, ons natuurlijke geneigdheid om binnen zulke laag te functioneren. En ons deel ons voordelen met elkaar wat op dezelfde vlak is. En dan gebruik Jesus gelijkenisse om te zeggen dat ons moet eindelijk hierdie laag afbreek en eindelijk moet ons afbuig en ons, ons voordele deel met die wat niet diezelfde voordelen als jij geniet nie. Die evangeliese, die bijbelse, die christelijke ethos het directe implicaties oor hoe ons vandaag in Zuid-Afrika leef. En ons samenleving smag daarna. Ons samenleving het die kerk nodig om daar die voorbeeld te stel. So mag ons nooit denk dat die christelijke ethiek goedkoop is nie. Maar ek wil vir julle dieselfde asem sê wat Paulus hier so aan die einde sê. En daarom het God vir Jesus tot die hoogste eer verheerlik. Dat in ons self ontlediging is Godse verheerliking. Is die beeld van God, is dit die mooiste, die skoonste, die reinste lewe denkbaar. Om deur God se seun se beeld te sê, dit is hoe God lyk. As Christen is daar niks beter as om dit te kan nastreef nie. Te streef om te sê, dit is hoe God lyk. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie dat ons maar net so kan raak en skraap aan die diepte van hierdie skat van wat U in ons lewens tot gestalte wil bring. As ons daarna streef en as ons begeer om 'n christelike lewenswandel te leef, Here, dan erken ons dat het hoegenaamd nie makkelijk is nie, maar dat daar soos met Jesus in die tuin van Getsemane 'n worsteling, 'n streweling in onsself is, want het is nie makkelijk om onsself uit te deel nie. Maar Here, mag ons in daardie handeling die skat en die wonder van hoe U heerlikheid juist deurskyn in daardie gebare, die skoonheid, die mooiheid daarvan, om ons samelewing met daardie skoonheid te vul, die skoonheid van U teenwoordigheid, van die goddelike natuur, die goddelike liefde. Here, ons weet dat ons dit nie sal kan regkry op ons eie nie. Maar Here, help ons om getrou te wees. Dat die Gees vir ons die krag gee om getrou te wees aan ons verbondenheid met U. Wanneer dit vir ons moeilik is om nie self behoudend op te tree nie. Maar om te sê, Here, laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. Here, alleen U woord en U gees kan ons op hierdie wyse vorm, kan ons leer dieselfde gesindheid van hart en lewensstrewe laat bewerkstellig. Dankie dat U 'n lewende God is en dankie dat U self ook so aan ons verbind en getrou is, dat U beloof dat U hierdie weg
saam met ons sal stap, dat ons as pelgrim saam met u op weg sal wees om te onderskei waarmee u besig is, waar u jouself kom gee en kom offer en kom dien in ons tyd hier op aarde, en sodat ons saam met u dit kan doen. Ons bid dit alleen in naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met en by ons elkeen wees en bly. En mag hy ons begelei om 'n Christelike lewenswandel te leef. En hoe meer ons onsself gee, dat God se heerlikheid en God se beeld deur ons wil skyn soos 'n lig in hierdie wêreld. Amen.